Volgens die armoedeverslag van die vakbond Solidariteit was daar in 1994 sowat 42,000 werklose wit mense in Suid-Afrika. Teen 2005 het die getal gegroei tot 'n ontstellende 107,000. Dit is 'n toename van 154%. Ongeveer 7,000 wit gesinne in Suid-Afrika woon in plakkershutte. Nog 11 tot 12,000 wit gesinne woon in gedeelde kamers of woonstelle. Uit die 18 tot 19,000 gesinne wat ter sprake is, word 50,000 of meer kinders deur hierdie omstandighede geraak. Toch is hierdie uitdaging nie uniek in die geskiedenis van die Afrikaner nie. Aan die begin van die vorige eeu was die Afrikaner ook polities ontmagtig en 'n groot gedeelte van die bevolking was brandarm. Net soos vandag was dit nie 'n probleem waarvoor die arme self verantwoordelik gehou kon word nie. Maar dit was die gevolg van ekonomiese en maatskaplike prosesse waaroor hulle min beheer gehad het. Dikwels kom mense met net die klere aan hulle lyf in Orania aan. Hulle het kos en dikwels mediese of maatskaplike dienste nodig. Hulle moet ergens bly. Navorsing wat in 2008 onder arm wit mense van tussen 18 en 35 jaar gedoen is, het bevind dat die arm wit jeug van die mees gemarginaliseerde groepe in Suid-Afrika is. Jong mense soos Attie Olivier kan vir hulle self 'n toekoms in Orania kom skep. Vanaf ek in Oranje gekom het, het my in staat gestel om vorentoe te gaan. Voorheen het ek nie werk gehad nie en ek het nou 'n werk, kan 'n huis bekostig. Ek kan 'n motor bekostig het wat ek voorheen nie gehad het nie en my gesin lewe nou goed en ek is bly om in Oranje te wees. In Oranje geld sel werksaamheid en eie arbeid. Daarom is daar plek vir alle Afrikaners. Lena Rivers het uit moeilike omstandighede in Orania aangekom. Sy het gou gesien dat hier 'n behoefte bestaan aan skoonmaakdienste en sy het die geleentheid gebruik om haar gesin se inkomste aan te vul. Haar kind is gelukkig in Orania en hy ontvang goeie skoolopvoeding. Die gesin kry ook hulp met skoolfonds. Op hierdie oomblik het ons 'n tuindienste na al vir 'n jaar en 'n half en dit gaan baie voorspoedig met ons. Die werk kom na ons, ons vra ookie daarvoor nie en die krag daarmee saam en die besigheid bly groei. Ons het huidiglik 3 maande wat vir ons werk en ons het nie genoeg tyd om al die werk te doen nie, want die telefoon lei almekaar. Vir mense, vir kliënte wat wil hê ons moet hulle tuine doen en ons doen boorde ook daarmee saam. Ons bly nou al 5 jaar op Orania. Ons het hierdie huis so 2 jaar gebou, of liever 2 jaar in 'n karavaan gebly en toe het ons die huis begin bou en self gebou, stene afgelaai, stene aangery, sement aangemaak en dit na ure en na weke. Ons is nog nie volledig klaar nie, maar ons werk nog steeds na ure en na weke aan die huis. En hy vorder, ons is baie dankbaar vir die krag wat ons kry om dit te kan doen. Orania se Afrikaner bemagtigingsprojek is in 'n unieke posisie om binne sy vermoë 'n bydra te lewer tot die oplossing van die nuwe armoede vraagstuk waarmee Afrikaners gekonfronteer word. Op die grondslag van eie arbeid en selfwerksaamheid is daar plek vir elkeen in Orania, van die straatveer tot die professor. Binne Orania woon en werk ryk en arm langs mekaar en so word 'n geïntegreerde gemeenskap tot stand gebring wat 'n belangrike bousteen vir suksesvolle gemeenskapsontwikkeling is. In Orania word instellings en besighede tot stand gebring om werk te skep en welvaart te verhoog. In Orania word mense se selfstandigheid versterk en nie hulle afhanklikheid verhoog nie. Orania is dus nie 'n afklimplek vir leegleers nie. Ons kan nie van Orania wit plakkerskamp maak nie. Enigeen wat om tot Orania wend vir hulp, moet weet dat daar 'n groot verantwoordelikheid op hom rus om ook sy deel by te dra. Die Helpsaamfondse projekte word op 'n volhoubare grondslag bedryf. Projekte van die Helpsaamfonds sluit in Elim werkersbehuising, die Kuierstoep winkelsentrum, onderwysbeurse vir behoeftige gesinne, ondersteuning van Orania Maatskaplike Raad en die Orania Kliniek en 'n subsidieskema vir die ontwikkeling van tuinwoonstelle vir werkersbehuising. Ons kan nie maar net sopkombuise in stand hou en kospakkies uitdeel nie. Uitdagings
moet op 'n kreatiewe manier die hoofgebied word en kan nie maar net gesuisstap word nie. Goeie onderwys is 'n noodsaaklike vereiste vir stabiliteit in 'n gemeenskap. As ouers voel hulle kinders kry goeie onderrig, dan stel dit hulle gerus. En ek kan regtig met vrymoedigheid sê dat ons op Oranje aan die kinders van Oranje hoë standaard onderwys bied. Maar ons is onafhanklike skole en daarom kry ons geen staatshulp nie. En dit plaas uiteraard baie finansiële druk op die skole. En ons kan nie net onderwys verskaf aan welgestelde ouers se kinders nie. Hier's regtig ouers op Oranje wat finansiëel swaar kry en wat dit nie kan bybring om skoolfooie te betaal nie of ten volle te betaal nie. En ons kan tog nie sulke kinders wegwys nie. Daarom is dit vir ons belangrik dat ons ook ander finansiële ondersteuning kry. En ons is baie dankbaar vir die hulp wat die Helpsaamfonds aan die skole bied. Want sonder sulke hulp sal ons regtig waar nie kan slaag nie. Nou hoe gaan ons dit reg kry? Deur goeie leerplanne, goeie leermateriaal, goeie onderwysers, dissipline terug te bring in die skoolstelsel, laat dit onderskeidend gaan wees met wat buite Orania in staatsonderwys gebeur. Baie van die kinders wat hier aankom is funksioneel ongeletterd. Hulle sukkel om te lees, skryf, die basiese vaardighede het hulle nie onder die knie nie. So dis baie belangrik dat ons remedierende been op Orania stig en skep wat dan hierdie kinders sal help om hulle geletterdheidsvlakke te lig. En daarom moet ons hulpfondse skep om genoegsame geld te kry om daardie kinders se onderwys hier te finansier. Orania het goeie en gelukkige werkers nodig om te kan groei. Onvoldoende werkersbehuising kan 'n groot remskoen veral vir jong werkslui wees. Daarom het die Helpsaamfonds rentevrye lenings beskikbaar gestel om vervalle buitegeboue en netjiese tuinwoonstelle te omskep. Colleen Hon is een van die jong werkers wat haar intrek in so 'n woonstel geneem het en nou daaglikse bydrae aan Orania lewer.